Goeiedag, baie welkom bij een mosaïek oordenking. Iemand sê vir my rukkie gelede, ek is vastgeval in een cyclus, waarin ek een begeerte kry vir iets. En dit raak so oorweldigend, dis een compulsieve, obsessieve begeerte waarmee ek sit. Ek voel, ek kan dit nie weerstaan nie. Ek weet, dit is nie goed vir my nie. Ek gaan so skuldig voel, ek gaan so sleg voel na die tyd, en dan beloof ek my elke keer, ek gaan het nooit weer doen nie. Maar voor ek myself kon kry, is ek terug na die patroon, na die begeerte groei in my. Kan jy identificeer met dit? Ja, dit gebeur met ons. Die groot vraag is, wat moet ons doen met ons begeertes? Kan ons dit beheer? Paulus sê een paar baie interessante goed oor ons begeertes. Hy sê dat legitieme behoeftes kan omsit in obsessieve begeertes. Met ander woord, ons behoefte aan kos, ons behoefte aan seks, wat iets wonderliks is, kan so sterk word en so groot word, dat het ons hele leven oorheers, en dat ons voel, ons kan nie iets anders doen nie. Soos hierdie persoon vir my gesê het, ek kom op een plek waar ek het net uit my systeem uit wil kry, en daarom gee ek maar toe en ek doen dit. Die probleem is, dat jy dikwels nie die behoefte kan bevredig nie, want dis die ander ding wat Paulus ons leer, dat begeertes kan misleidend wees. Efesiërs 2:20 sê hy, praat hy van die misleiding van die vleeslike begeertes. Begeertes sê vir jou, dis al wat jy nodig het. Begeertes sê vir jou, jy gaan vervulling kry. En dit is nie so nie, dis een misleiding. So, dis belangrike aspekte van begeertes wat ons van bewus moet wees. Een begeerte is ook nie iets op sy eie nie. Dit hou verband met jou gedagtes. As jy baie op iets fokus, jy dink baie, jou verbeelding hardloop, dan gaan dit oor in begeertes in. En dit is baie belangrik om hierdie aspekte van begeertes te weet. En een begeerte kan diep gevestig in jou gaan lê. Dit vorm jou wil. Dit bring een compulsieve wil tot stand, dat jy voel, maar ek kan nie langer wag nie, daar is nie ander opties vir my nie, ek wil dit hee, en ek wil dit nou hee, en ek sal enig iets doen om dit nie handen te kry, al kos dit my wat, dis die aard, so dit lei tot onbeheerde en onbeheerbare verslawing, gehegtheid. So die hele kwestie van begeertes is nie iets wat klein is nie. So wat doen ek? As ek met die begeerte sit, wat ek besef is nie goed vir my nie. Wel, hier is die oeroue raad van die kerk. In die eerste plek is, erken dit. Raak bewus van hierdie begeerte. Raak bewus van iets van die dinamika. En dis waar om Paulus so hard werk, hy gee lyste, hy probeer verduidelik, wat gaan die effek wees daarvan, as jy net toegee. So jy moet tot die insig kom, dat hier een ongeordende begeerte in my is. Een begeerte wat so sterk geraak het, wat nie goed is vir my nie. Jy moet tot daar die insig kom. So, hy sê dit in vers 18, as hy sê, die vlees begeer teenoor die gees, hulle staan teenoor mekaar, so dat julle nie kan doen wat julle wil nie. As jy net toegee aan elke begeerte wat jy het, dan leef jy meer soos 'n dier, as 'n mens. En daarom sê hy dat jy moet besef wat die effek is, as jy toegee aan hierdie begeerte wat in jou is. Daarom word ons uitgenooi om die boek van ons ervaring te lees. En nou ook kerkvader het gesê, as drie boeke, boek van die Bybel, die boek van die natuur, dis God se eerste Bybel, en die boek van jou ervaring wat jy moet lees. Let op jou ervaring. Hoe is dit regtig vir jou? En as jy toegee aan hierdie begeertes, wat se effek het op jou, wat se effek het op die ander mense om jou? Wat doen dit aan jou? Daar die diepe insig is die eerste belangrike stap. En jy vra die Here natuurlik om jou te help met dit. En dit is een van die goed wat die Heilige Gees wil doen. Hy wil jou oortuig, wat is goed? Wat is reg?
En wanneer jy hom uitnooi, kan jy tot daai insig kom. En dan bely jy dit. Nou om te bely beteken letterlik om dieselfde te sê. Dieselfde te sê is wie? As God. Ek stem saam met hom. Dit is nie goed nie. Ek stem saam met hom. Dit is nie reg nie. Daarom bely ek dit. En dan vra ek hom. Help my. Jesus het gesê, as jy op die einde van jouself kom, as jy op die plek kom waar jy weet hoe afhankelijk jy van God is, dat jy dit nie self kan doen nie, is jy op die punt om 'n gelukkige mens te word. Jy is op die plek om gehelp te word as jy op daai plek kom. So, ek vra hom. En ek vra hom in die geloof, wat beteken dat ek vra hom met 'n verwagting, ek vra hom met 'n vertroue dat hy my gaan help, dat hy gaan inkom om my by te staan. Dit klink na sulke eenvoudige raad, maar is iets so groot, is dit iets wat standhou na al vir eeuwe hierdie geloof. En die rede daarvoor is, omdat soveel mense ervaar het, maar dit is hoe ek die Heilige Gees uitgenooi het om in my lewe te kom. Dit is hoe ek beleef het, ervaar het, hoe God my verander. So kom ons doen dit saam. Hemelse Vader, ons dankie dat ons na U toe kan kom met ons hele lewe. Dankie dat ons begeertes het, dat U ons so gemaak het. Maar help ons om hierdie begeertes te orden. Help ons om nie net te lewe asof U nie daar is nie. Net toe te gee aan elke drang en behoefte wat na ons toe kom nie. Help ons om na U toe te draai, U te vra, te erken wat ons lewe verwoes. Ons vra dit in Jesus se naam. En dankie vir die krag. Dankie vir die bystand. Dankie vir die hulp. In die naam van Jesus. Amen.